Maar die vraag is, sal ek gereed wees om die Here weer ontmoet? Weet jy, daar is 'n teks wat ons verlede naweek gelees het, wat vir my so mooi was. Ek het gister so vlugtig oor hy teks gepraat, waar die woord van die Here sê, laat ek net gou kyk. Ek het hom hier neergeskryf, waar hy sê, soos 'n herder versorg hy sy kudde, die lammers maak hy bymekaar in sy arms en hy dra hulle teen sy bors, maar hy sorg ook vir die lammeroeie. My mense, ek weet nie of u die versorging van die Here kan ervaar nie. Ek weet nie of u die liefde van hierdie God wat ons dien kan ervaar nie. Van hierdie God het 'n liefde vir ons mense. Ek sê dit altyd en ek wil weer vandag sê, wat hierdie klein breintjie van my as mens glad nie verstaan nie. Want ek is nie 'n goeie mens nie. Ek is 'n slegte mens. Ek is 'n sondige mens. Ek maak God seer. Ek maak die mense rondom my seer. Maar nog steeds het hierdie God my lief met 'n liefde wat hierdie wêreld nie kan verstaan nie. En dit is hoekom hy hierdie lammers bymekaar maak. Soos 'n herder die kudde versorg, so versorg die Here vir ons. En so maak hy vir ons bymekaar in sy arms en hy dra vir ons teen sy bors. En hierdie moet 'n bewys wees van die liefde van God vir ons. En hy gee ook hy sorg ook vir die lammeroeie. My mense, as ons op die lewenspad ooit gewonder het, maar waar is God? Laat ek vir u vandag sê, laat ek liewer vra, waar is ek? Want God is Immanuel, die Here wat ons dien, sê die woord van die Here, sal ons nooit begewe en nooit alleen laat nie. Ek het al die mense gehoor sê, hy sal ons nie begewe en nie alleen laat nie. Maar die woord van die Here sê, ek sal jou nooit begewe en nooit alleen laat nie. Hebreërs 13 vers 5 sê ewen, en ek sal jou nooit in die steek laat nie. So dit maak nie saak, my mense, hoe hierdie pad gekom het nie. Dit maak nie saak hoe skitterig hierdie pad gewees het nie. Dit maak nie saak hoe vol klippe hierdie pad gewees het nie. Wat nou saak maak is hoe hierdie vanaf vorentoe. Want God kan enige tyd kom. Ek weet ons het in hierdie tyd en dit is baie sterftes ervaar. Ek het gister met mense gepraat wat sterftes, 'n skielike sterfte ervaar het. Wat die Here gekom het, wat jy nog die hoop gehad het, dat hierdie persoon sal lewe, en skielik het ons gehoor, maar die Here het gekom, en ons is geskei van hierdie persoon. Maar wat sal gebeur, as daai dag vir my aanbreek? Advent, die tyd van die koms van die Here, sal ek gereed wees. Nou, wat is dit wat die woord van die Here vanoggend vir ons wil sê? Nou, ek wil so 'n bietjie vir Markus en vir Johannes die tekste van verlede naweek en hierdie naweek om hulle presies dieselfde storie praat, want ek hulle so 'n bietjie mix. Weet jy, verlede Sondag se teks, wanneer ek het gelees het, dan praat Markus, dan sê hy, maar dit wat ek nou vir julle vertel, is die evangelie van Jesus die Christus, die seun van die lewende God. Dit is wat hy gesê het, Markus. En weet jy, Markus kon geskryf het, hierdie is die evangelie van Markus, omdat Markus hom geskryf het. Maar Markus sê, hierdie is die evangelie van Jesus Christus. Hoekom sê hy so, van hierdie hoofstuk in Markus se lewe, begin met Jesus Christus, en hierdie lewe van Markus, gaan oor Jesus Christus. En ek wil vir u vanoggend sê, waaroor gaan u lewe? Waaroor gaan my lewe? Ek het verlede Sondag gepraat van die nuwe hoofstuk in ons lewens. Maar waaroor gaan my hoofstuk? Van hierdie eindpad wat vooruit lê, is 'n nuwe hoofstuk. Waaroor gaan ek 'n nuwe hoofstuk hê? Gaan dit oor myself, oor wat Patrick bereik het en wat Patrick gedoen het en al die tipe goeders? Oor wie gaan dit? Want ek wil vir u vanmôre sê, my hoofstuk het niks met my te doen nie. My hoofstuk het te doen met die verheerliking van hierdie God wat ons dien, die lewende God. My hoofstuk wil ek niks weet van myself nie. My hoofstuk, as 'n mens wil iets weet van jouself, dan beteken dit hierdie gaan oor eie wysheid. Van wat jou lewe is net genade, dit is wat die woord van die Here sê. Op ons lewe en op ons sterwe, ons behoort aan die Here.
Dit is wat sy woord vir ons sê. En dit is hoekom Markus skryf, maar hierdie evangelie wat ek skryf, het niks met my te doen nie, maar dit het te doen met die lewende God. Die seun van die lewende God. Hierdie hoofstuk wat ek en u vandag hier begin, waaroor gaan dit? Laat ons 'n bietjie stil sit en vir onsself afvra, maar waaroor gaan hierdie nuwe hoofstuk in my lewe? En ek moet so vra, eer en prys hierdie nuwe hoofstuk in my lewe, die Here. As mense na my lewenswandel kyk, die dinge wat ek doen, die dinge wat ek sê, kan hulle sien dat die Here geprys word in my lewe. Kan mense dit sien? Kan mense dit sien? Ek dink dat ons vandag eerlik na ons binneste kyk. As mense nie dit kan sien nie, dan moet ons weet, ons is op 'n pad wat die Here nie wil hê ons moet op wees nie. My mense, die woord van die Here leer ons, julle moet kies, want die paaie is twee. Die een is na die hemel, en die ander is na die hel. By albei, boven albei van hierdie paaie staan, die afdraai staan H. By albei paaie. Maar die een is die hemel en die ander is die hel. Moet nie laat ons die verkeerde H afdraai kies nie. Ons het nou nog die geleentheid by mense. Ons lewe in 'n genade tyd. Ons lewe waar die wêreld so roekeloos en so donker is daar buite. Waar die wêreld die Here nie ken nie. Waar die wêreld al meer wegbeweeg van die Here af. Ons het gisterand ons hier binne sit, dit is oor 'n teks gepraat, Matteus 14, die eerste vermeerdering van die brode. En wat die teks gesê het is dat die menigte agter die Here aangehardloop. En in feite, maar Matteus 14 het gesê dat hulle te voet agter die Here aangehardloop het. Maar as jy vandag na die kerk kyk, hoeveel mense het van Sinterus? Hoeveel mense het van Sinterus? As 'n mens aan die aand hierdie straatjie opkom, dan val jy amper oor die mense. So baie is hulle. As jy in die aand hier buitekant rondloop, dan kan jy nie glo van Sinterus so baie mense nie. Maar op 'n Sondagoggend, wanneer die naam van die Here moet geprys word, waar is die menigtes? Hier sit 'n handjievol mense vanoggend hier, en ek dink in die ander kerke ook. Hier by die kant sit handjies vol mense. Waar is die menigtes? Het die menigtes afgedraai op die ander haapad, as ek dit so kan stel. Geliefdes in die Here, ons moet kies, want die paaie is twee. Die een is na die hemel, en die ander is na die hel. Ek wil vir u vanoggend sê, die evangelie van Johannes, die geleesde gedeelte wat ek net begin vertel van, daar was 'n man wat deur God gestuur was, en sy naam is Johannes. Daar was 'n man wat deur God gestuur was, en sy naam is Johannes. En hierdie teks praat vandag van 'n man, maar ek dink ons kan dit ook sê, daar was 'n man of 'n vrou met die naam Johannes of hierdie naam. En ek wil vir u vanoggend sê, soos ons hier sit, is ons gestuurdes van die Here, en dit beteken nie noodwendig ons is predikante wees nie, of pastore wees, of wat so goed ook al wees nie. Maar solank ons vir mense deur ons lewenswandel kan wys wie die Here is, en die pad na die Here te wys, dan het ons gedoen waarvoor die Here ons gestuur het. Daar was 'n man wat deur die Here gestuur was, wat deur God gestuur was, en sy naam is Johannes. Ek wil vanoggend vra, dat wanneer ons hier sit, dat ek sê, daar was 'n man wat deur God gestuur was, en sy naam was Patrick. Daar was 'n man wat deur God gestuur was, en sy naam is Lukas. Daar is 'n man wat deur God gestuur was, en sy naam is Jakob. Daar was 'n vrou wat deur God gestuur was, en haar naam is Handelie. Want dit is eintlik hoe dit veronderstel is om te wees. Maar 'n gestuurde beteken as 'n disipel van God, wat God navolg in elke aspek en area van sy of haar lewe. Wat die wil van die Here en die woord van die Here uitgeleef het. Ons is in 'n tydperk waar ons hoe noem 'n mens elke selfkind is, waar jy wydspeen Christene is. Waar jy loop 'n bietjie hier in die wêreld se kant, en dan loop jy 'n bietjie hierdie kant, en as jy net hier by die kerk kom, dan leun jy so 'n bietjie oor, die voet is nog steeds daai kant, jy leun so 'n bietjie oor, as jy weer in die wêreld kom, die voet is nog steeds hierdie kant, dan leun jy weer 'n bietjie hierdie kant toe oor. Wat se tipe Christen is ons mense? Advent tyd vra vir ons, is ek gereed? Wat beteken, is ek gereed om by God te ontmoet?
Is ek gereed om God te ontmoet waar die eindstreep getrek sal word? Ons gister het ek baie met mense gepraat oor die dood en hierdie afgelope week het ek baie gepraat. Ek het hierdie komende naweek wat nou kom, het ek 3 begrafnisse. 3 begrafnisse op een Saterdag. En mense wat springlewendig gewees het. Ek onthou die een oupaatjie was so bly geweest dat hy kon na sy kinders toe gegaan het. En hy was fris en gesond geweest en sy vrou was swak geweest en sy vrou aan die hand gevat en hulle stoel daar weg en nie hoe te lank het hoor ek op 'n leep sterwe. Jy sien. En enigiets kan met ons op hierdie pad gebeur. Maar en dit is hoekom ons moet leer om gereed te wees, mense. Laat ons gereed lewe. Laat ons so lewe dat wanneer die Here kom, dat ons gereed sal wees om hom tegemoet te kan gaan. En vers 7 sê, hy het gekom om te getuig, hy moes getuig van die lig, hy moes 'n ligdraer wees in hierdie wêreld. Ek wat gestuur is deur God, wat my naam ook al is ek 'n ligdraer van God in die donker wêreld. Daar ek God se lig, want sins is dit mis hoë ligte hier so nie. Ek sien Reboete net ook deze sulke hoë ligte wat net in Valhoek is. Ek kan nie sê, ek sê altyd Groenhoekse mense ken nie ligpale nie. Hulle moet Valhoek toe gaan om sien hoe net ligpale. Maar soos hy ligpale uitstaan, my mense, so moet ons ook in hierdie wêreld uitstaan. Ons is nie gemaak om saam te speel met die wêreld daar buite nie. Ons is nie gemaak om te loop inblend met die wêreld daar buite nie. En baie keer is dit so, ons kom hoog uit die kerk uit. Ons kom waar ons, ek sal amper sê, onder die gees is, dan kom ons uit die kerk uit en ons kom val so plat as ons in die wêreld kom. As daar moet gevra word, nou waar is die Christene? Dan is die Christene gelyk met die wêreld daar buite. Ons is gemaak om uit te staan. Ons is gemaak om uit te staan. Ek sê altyd, ek dink ek het dit hier ook gesê, as jy iemand is wat streng op die pad van die Here loop, sal jy 'n glans in jou hê. En daai glans het niks met besoeking te doen. Daai glans het niks met daai dierloosheid te goed te doen nie. Maar dit is 'n glans wat die Here vir jou gee. Wanneer mense na jou kyk, dan sal hulle vir jou vra, maar wat is dit wat jy doen dat jy so lyk? Mense sal wonder, wat is dit wat hierdie persoon doen? En mense sal maar sê, ek wil ook so wees as daai persoon. En dit is hoe ons mense na die Here toe wys. Dit is hoe ons mense na die Here toe wys. En dan die Jode en die priesters en die Lewiete sê vers 19, het na Jerusalem toe gegaan, na Johannes toe, hulle is gestuur op Johannes, om vir Johannes te vra, wie is jy? Wie is jy? Wie is jy? En wat sal ons antwoord as mense vir ons moet so vra? As die Here moet vir ons vra, wie is jy? En weet jy, wie ons in werklikheid is wat God ons gemaak is. Wat God ons gemaak het. Sorry dat ek dit so te mekaar praat. Wat God ons gemaak het. Maar in hierdie wêreld het ons 'n manier om ek sal amper sê, ons identiteit is besig om te verander. U verstaan? As ek vir mense sê wie is ek, dan moet ek kan sê na aanleiding van wie God my gemaak het om te wees. Maar as mense na my kyk, dan moet hulle sien maar hierdie beskrywing wat hierdie persoon gee, wat in werklikheid van God afkom, moet die beskrywing wees wat die persoon hier sê. Wie is u vanoggend? As iemand vanoggend antwoord, hoe sal u vanoggend sê? Sal ons kan opstaan en sê maar, ek is 'n gestuurde van die Here, kyk net die pad wat ek geloop het, kyk my lewe, die lewe wat ek lei. Kan ons dit sê? Wie is jy? Vra hulle vir Johannes. En Johannes sê vir hulle vra vir Johannes, is jy die, is jy daai, is jy die? En Johannes sê nee, maar Johannes sê, en hy antwoord, ek is die een wat in die woestyn roep, maak die pad vir die Here reguit. As mense na ons lewens kyk, as ons ook mense wat nie met 'n stem, maar met ons lewenswandel uitroep, maak die pad vir die Here reguit. Ek sê altyd, ons lewens as Christene moet 'n lewende preek wees. Wat beteken, ons lewenswandel moet so wees, dat ons mense, deur dit wat ons doen, deur dit wat ons sê, moet ons die mense kan wys, wie is God. Jy verstaan wat ek sê. So wie is ek? In werklikheid is ek
omdat ek 'n gestuurde van God is, as ek ook die ene wat moet roep uit die woestyn uit, want die lewe is nie maklik nie. Ons het roep uit die woestyn uit, maak die pad vir die Here reguit. Dit is wat ons veronderstel is om te doen. En ek wil vir u sê, Johannes was in 'n woestyn gevat. Wat beteken 'n woestyn? Woestyn beteken daar is niks wat vir ons kan enigiets bied in die woestyn nie. Jy kan nie vleis kry in die woestyn nie, jy kan nie water kry nie. Jy's blootgestel in die son, in die wind en die weer en wat alles. So in die woestyn is jy net op God aangewese. As jy nie God ken nie, wat gaan word van jy in die woestyn? Maar vir Johannes was die woestyn 'n plek van voorbereiding. Suster Handelie en broer Rudy sit ook in hulle woestyn. Hier sit baie mense wat in die woestyn is van erge, ek sal amper sê erge hitte, erge omstandighede. Maar weet jy, dit was God se wil dat u daar moes beland. So ek wil vir u vandag sê, as u sukkel met iets, as die omstandighede in die lewe nie so lekker is nie, onthou, God het u daar geplaas. Hoekom? Om vir ons beter te kan uitbring uit die woestyn. Sodat wanneer ons uit die woestyn uitkom, dat ons lewe kan getuig van die Here. En ons lewe kan sê, maak die pad vir die Here reguit. Dit is wat ons lewens veronderstel is om te sê. En hy het vir die mense so gesê. En hoor wat sê die teks, vers 24 sê, daar was fariseërs onder hulle wat gestuur was. En ons weet die fariseërs was diegene wie God altyd bevraagteken het. Wat altyd wil vir God verkeerd gebewys het, Jesus Christus verkeerd gebewys het. Wat altyd kom gestaan het en gesê het, maar jy kan mos nie op 'n Sabbat hierdie goeders kom doen nie. Jy onthou waar die disippels die koringsade afgebreek het en geëet het. En die fariseërs was gereed. Dis amper soos of hulle heeltyd so agter Jesus aangeloop het en hulle bewag net dat hy iets verkeerd doen. En ons kry ook sulke mense wat die oomblik as jy iets verkeerd doen, dan sê hulle vir jou, o Boetie, ek het jou gesien. Jy sê dat jy so 'n mens, hoe kan jy nou wil so lewe? Wat al die wil jou op jou verkeerde goed wys. Ons skep sulke mense. Wat al die wil jou wil wys, maar jy is verkeerd. En ek wil vir u sê, dan sê Johannes in vers 26, Johannes het hulle geantwoord sê, ek doop met water, maar tussen julle is daar iemand wat julle nie ken nie, sê vir die fariseërs en hierdie mense wat gestuur is. Want as hulle die Here geken het, dan sal hulle nie so 'n klomp vrae gehad het nie. Ek wil vir u vanoggend sê, my mense, God is Immanuel, wat beteken hy is tussen ons, maar laat ons hom ken. Laat ons hom ken in ons lewens loop. Laat ons hom ken in die dinge wat ons doen. Laat ons hom ken in die dinge wat ons sê. Laat ons hom ken in ons geldsaake ewen. Laat ons hom ken in elke detail van ons lewens. Baie keer dan kom ons keer toe ons ken God in die en ons ken God in die, maar as sekere areas in ons lewe dat ons God totaal en al uitdoen. En een van hulle is gewoonlik ons geldsaake. Die vraag is, ken ons hom? En dan wil ek afsluit familie. Vers 28 sê, dat het oorkant die Jordaan in Betanië gebeur, waar Johannes besig was om te doop. Ek wil net so 'n verhaaltjie vertel van die Jordaanrivier, wat 'n eintlik besondere verhaal is. Die laaste punt vir die Israeliete om die beloofde land te kon deurgegaan het, was om deur die beloofde land te kon bereik het, was om deur die Jordaanrivier kon gegaan het. En daar het die Here vir hulle afgewas van hulle se verlede. Daar het die Here hulle skoon gewas, sodat hulle aan die ander kant skoon uitkom. Ek wil vir u vandag sê, miskien vat die Here vir u deur die riviere wat hy vir u vat, juis omdat hy besig is om vir u in die beloofde land te laat aankom. Baie keer dan sukkel ons raak moedeloos. Ons raak raad op, ons wil nie meer aangaan nie. Maar is dit nie dalk God se manier om vir jou deur die Jordaanrivier te vat? Juis omdat die beloofde land vir jou aan die kom is nie. So familie, ek wil afsluit met die woorde, ons is in Advent. Wat beteken die koms van die Here? Is ek gereed om die Here te ontmoet? Is ek gereed om die Here tegemoet te gaan wanneer hy kom op die wolke van die hemel? Ons is as Johannes gestuurdes, en die Here het ons elkeen op ons naam geroep, die dag toe ons gedoop was, en hy ken anyway ons name nog voor
ons in hierdie wêreld gekom het. Dit het ons reeds al op in sy naam geroep. Dit is ook om Jesaja 43 sê, ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Wat beteken ons as gestuurdes in hierdie wêreld? Ek wil vir u vandag sê, die woord van die Here sê vir ons, ek stuur julle so skape tussen wolwe in. Wees versigtig so slange en opreg soos duiwe. Mag die Here sy woord in ons harte seën. Amen. Kom ons bid saam. O Here God, ons kom vandag voor u. Here, ons het die voorreg gehad, Here, die voorreg in u hand, die genade voorreg, Here, om stil te kon geword en u woord kon gehoor het. Here, ons het vandag hier gekom met hoop, Here, dat u vir ons sal gee, Here, dit wat ons so voorgewag het. O Here, dankie dat ons geestelike kosbakkies nou vol is, Here, vir die pad vorentoe. Dankie vir die verhaal van Johannes en ook Markus dat ons daarin kon geleer. Help ons, Here, dat ons verhaal, Here, ons lewensverhaal, Here, Here, u sal prys en eer, dat ons lewensverhaal oor u sal gaan en nie oor onsself nie. Kom seën die woord, Here, wat uitgegaan het in elkeen van ons harte. Dis bid dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes,